Hallo julle, baie welkom by my make-up workshop of tutorial in lockdown. Ek moet 4 produkte gebruik om julle te wys wat my geheim is. Val dink ek in lockdown. Ek is nou in my rouste vorm ooit, so die gesig is skoon gewas. Ek begin gewoonlik maar net met 'n onderlaag. En ek verkies om dit met my hand in te wryf. Ek gebruik nie 'n kwast of 'n sponsie nie. Is maar net van dit gril my baie keer sommer om te dink hoe vel daai kwassie raak en ek voel mens kan net baie beter invryf en blend met jou hand. Soms vir 'n klein tip gebruik ek dit met my dagroom en ek meng dit met my dagroom. So ek gebruik met my hande. So sit ek 'n massagie in, net om my kollageen te laat gaan. Dan vloei al net weer nuwe selle en lewe deur jou gesig. Ek fokus ook baie keer op my neus, want hy is maar, jy weet, bietjie prominent. En ons blend. Fantasties. Dankie. Dan wat ek ook daarvan hou daarna is, soos julle almal my ken, is ek maar lief vir 'n liquid eyeliner. Dis maar net om maar lief vir 'n liquid eyeliner. Dis maar net om, ek is my oom af my val, jy weet, en dan gebruik ek maar die liquid eyeliner. Ek verkies bruin en nie swart nie. Swart kan vir my baie dramaties wees en dan bietjie soos 'n drag queen lyk. Jy weet, so ek sit hom bo my wimpers. En simmetrie is ook baie belangrik as mens grimering doen. So ons maak dan altyd seker die ander oog lyk dieselfde. Fantasties. Ons is ook baie mal oor die cat eye. Jy weet, veral as jy nou as jy bietjie later die aand, jy weet, dan het ek vandag 'n lipstif gekies. Ek is nie altyd baie lief vir 'n donker kleur nie en 'n extravagant kleur nie, maar ek gaan vandag pas by my naels. So ons gaan die lipliner vandag los. Ons gaan maar sommer net direk die lippe doen. Dis perfek op. Is ook net baie belangrik om dit ook net in te blend. Een klein geheimpie wat ek sal vir julle graag wil met julle deel. Net gou na die lippe aangesit is, wil ek net vir julle sê 'n klein geheimpie wat ek doen is ek sit my vinger in my mond sodat daar geen lipstifie op my tande agterbly nie. Dan ons laaste, ek dink ons moet net bietjie die musiek bietjie sagter. Kan ons 'n bietjie sagter sit, dan moet ek maar net harder praat. Is mascara. My 4de make-up produk is mascara. En ons almal weet waar dit gaan, maar vandag gaan ek julle my ander geheimpie wys. Ek is redelik grys op sekere plekkies in my hare, net 'n klein deeltjie. So ek gebruik my mascara om die grys toe te maak. Mama sit besig hoor. Ek doen gou 'n make-up workshop, sussie. Dan maak ek net daai grysie toe. Uitsa. Sy. En lyk ek mooi, dankie my liefste. My dogter het net bevestig dat dit vir hom mooi lyk en dan net vir laasens sit ons haar haartjies alles terug, styf terug. Vir die finale touch. En dit is my make-up tutorial. Baie dankie. Bye.